Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 5 vir 22 tot 28 Julie. Die opskrif is Horisontale Versoening, die Kruis en die Kerk. Ons lees teks vers 4 hierdie week wat ons in Efesiërs 2 vers 13 en 14 dit lees. Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus. Want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak en die middelmuur van skeiding afgebreek het. Efesiërs 2 vers 13 en 14. Ek lees weer. Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was, nabye gekom deur die bloed van Christus want hy is ons vrede hy wat albei een gemaak en die middelmuur van skeiding afgebreek het efesiërs 2 vers 13 en 14 kom ons op met gebed Hemels Vader baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie nuwe week se les te kan studeer en saam te bespreek ons wil bid Vader asseblief dat U ons insig sal gee in vandag se les Ons pleit dit in Jesus se naam. Amen. Haai baie, dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Sondag 23 Julie, Nadergebring in Christus. In Efesiërs is Paulus besig om met heidene te praat, mense wat in die verlede heidene was. Wanneer hy dan sê in Efesiërs 2 vers 1 tot 3 en hulle het hy lewend gemaak wat dood was deur die misdade en die sondes waarin julle tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld volgens die owerste van die mag van die lig van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk onder wie ons ook almal vroeër gewandel het in die begeerlikhede van ons vlees toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het en ons was van nature kinders van die toren net soos ook die ander As ons gaan kyk na verse 11 en 12 sal ons sien dat hy 'n nuwe beskrywing van hulle verlede hier beklemtoon waar hy sê Efesiërs 2 vers 11 en 12 Daarom onthou dat julle wat vroeër heidene in die vlees was en onbesnedenis genoem word deur die sogenaamde besnedenis wat in die vlees en met handiger vryg is dat julle in die tyd sonder Christus was vervreemd van die burgerskap van Israel en vreemdelinge ten aansien van die verbonde van die belofte, sonder hoop en sonder God in die wêreld. Paulus sê dat hulle eens heeltemal van Israel en van die verlossing wat God aanbied, afgesny was. En hy noem dat dit iets is wat hulle moet onthou, dat hulle sonder Christus die gesalfde of Messias van Israel was. Vervreemd van die burgerskap van Israel sê hy en vreemdelinge ten aansien van die verbonde en die beloftes beloftes van verlossing wat God aangebied het beloftes wat saamgevat word in die verlossingsplan daarvan was hulle glad nie bewus nie nie deel van Israel nie nie bewus van hierdie verlossingsaanbod nie soos wat hy sê in vers 12 sonder hoop en sonder God in die wêreld. Die heidene en die Jude was ook nie baie vriendelik met mekaar gewees nie en was op 'n afbrekende wyse na die heidene verwys as onbesnedenis. Maar dan noem Petrus in Efesiërs 2 en vers 13: "Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus." Dit laat ons dink aan Jesaja 57 vers 19 wat sê vrede vrede vir die wat ver en die wat naby is sê die Here en ek sal hulle genees. Die kruisdood van Christus het die groot skeer tussen Jode en heidene herstel. Dit beteken dat al ons rissies en verdeeldhede ook daar by die kruis opgelos kan word. Hierdie goeie nuus nooi ons om oor die verdeeldehede wat in ons eie lewens en in die kerk bestaan nateken en om oor die krag van die kruis wat hierdie verdeeldehede verdring te bepeins. In watter omstandighede het Jesus jou gered? Hoekom moet dit vir jou belangrik wees om gereeld terug te dink waar jy was toe die Here jou gevind het en waar jy dalk nou sou wees as hy jou nie gevind het nie? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir u verlossing wat daar is in ons Here Jesus Christus. Ons wat eens ver was, ons wat eens vreemdelinge was, is nou ingeënt. Ons is ingeënt in die koninkryk van God. Aangeneem, Heer, en word nou seuns en dogters genoem van die God van die hemel. En dafoor, Vader, is ons ewig dankbaar nie tot ons eie werke is dien nie maar deur die liefde en genade wat aan ons gewys is deur Christus, u seun. Dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se seën.